Jy is vir my, ek is vir jou, en saam sal ons die toekoms bou. Met liefde en geluk kan ons berge versit. Ek jou Anita ontmoet een aand, sy was saam met 'n gesamentlike vriend van ons by Legends gewees, ons lekker staan en kuier, en die kerels daar wou nie dans nie, sy het my gevra om te dans, en vanaf nog een dansie, ons het lekker op die aand verder gekuier. En daarof het ons is maar boodskapies gestuur en door die rest van haar is dit nou geskiedenis. Roelof het my saam gevra gedros toe om iets te gaan drink. Want sy aanvanklik net iets gaan drink, he. Sien ek hy is half bietjie edgy. En ek vraag toe van wat het is en hy vat my hand en hy vraag vir my hoe ek voel en of ek ernstig is, want hy wil nie net vriende wees nie. Hy wil meer wees. Ons derde tyd. Wat vir my fisies aantreklik is aan Johanita is haar oë. Hy het mooi blou oë en dan die manier hoe sy glimlag wanneer ek met haar praat. Maak my hart regtig baie bly. Die mees aantreklike ding van Roelof is sy dimpel op sy linkerwang. As hy so skaam smaak, hy dimpel kom so. Dit is my baie cute. Ek wil vir Roelof van my lewe hê vir die rede dat hy so hard werk om vir ons 'n lewe te maak en net die beste vir my kan gee. En daar te wees vir my, dat hy so baie eienskap vir my pa het. Nita is vir my baie spesiaal, omdat sy altyd vir my heel eerst in ons verhouding sit, en dan daarna sal sy eerst na haarself begin kyk, en is baie lekker om te weet dat jy vir iemand so baie beteken. Staan, want ek sal jou volg na